Roberts, Ruben Smit. Grey College se verdediging is uitstekend. Ruan Roux probeer sy hande daar op die bal kry, maar hy kry dit nie heeltemal reg nie en daar trek Bitzer. Luan Bitzer die bal wat beskikbaar gestel is. Hierdie keer is dit François de Beer. Hy probeer oor die voordeellyn kry, maar hy kom, maar hy kry dit nie heeltemal reg nie. Vir die Roberts weer na die klein kantjie toe. Hulle toets Grey College se verdediging op alle aspekte toe. En dan is dit Tiaan Botha wat daar wegkom. Tiaan Botha steeds op sy voete, maar Drysdale kom red. Dan is dit vir die Roberts, maar hy word opgehou. Was dit 'n 3? Ja, dit is die eerste 3 van hierdie kragmeting. Daar vorentoe gekom word. Kyk of die 2 punte kan bykom. En die 2 punte die kom inderdaad by. En dis Afrikaans hoor Affies wat hier op hulle tuisveld voorloop met 7 punte teenoor 0. En is die beweging hier van agter die doellyn af. Skitterwerk deur Tiaan Botha. Dan is dit vir die Roberts wat oor is vir daardie eerste 5 punte van hierdie wedstryd. By Drysdale. Oh, hierdie keer is dit Neil Durant. Byna tot in die hospitaal geduik word. Beskikbaar Henry Erasmus wat kom red. Goeie fase spel deur beide spanne. Drysdale die wag vir hom. En is hy nou spasie vir Grey College se gevaarlike hardlopers? Nou is dit Grey College steeds Joshua Gous wat daar om die bal kom. Drysdale wat in sy posisie dadelik inkom. Weer Drysdale, Grey College wat nou en dan daar trek Jonathan Drysdale. Hy gaan reg deur hardloop. Hy moet net oorgelaag gat hy hoor vir sy 3. Daar is die kyk weer. Kyk daar, geen verdediger by hom nie. Hy kyk op en hy sien, maar waar is julle? Julle is nêrens nie. Julle is weg soos verlede week se ou brood. En dis 5 punte. Ja, ek dink vir 'n oomblik hy het ook nie vir die hele agter Joshua Gous gesien wat hier van die blinde kant af gekom het nie. Op die 5 hoor, enige plek op die 5. Dit het nie saak gemaak nie. Daar is 5 punte in kontant. Pragt 3 van Jonathan Drysdale. Christoph Kraus die tref hom goed. Hy jaag hom tussen die pale deur. Die 2 punte die word bygevoeg. Eerste speler van Afrikaans hoor. Nee, sê die skeidsregter. Hy is tevrede, afgeneem deur Afrikaans hoor. Dipping in the tackle. Steeds vir die Roberts. Ruben Smit, goeie lyn gehardloop deur Rico Du Plessis. Gooi nie. Hy was by Affies. Ek sal later iets oor hom sê. Drysdale kan al een bal vir Grey College. Christoph Kraus oorslaan aangee hierdie keer in die hande van Eddie Mabena. Ngedesi wat in die agterlyn ingekom het. Jaco Oosthuizen. Goeie loopie van Oosthuizen as hy beskikbaar gestel word. Sander de Beer, hy speel 'n parshou soos wat hy die hele jaar vir Grey College doen. Dan is dit weer Drysdale, weer Drysdale. Nou is hy in die hande van Tyrapoulos en daar trek Grey College se kaptein en hy skoor. Uitstekend Alexi Tyrapoulos. Punte na rustyd nie. Die 2 punte die word bygevoeg deur Christoph Kraus. Hier is die beweging weer. Kyk na Drysdale. En dan kry hy vir kaptein Alexi Tyrapoulos. Backwards, okay. En soos jy gesê het, is lekker as mens lang arms en 'n lang lyf het. Weer eens daardie verneuk aangee en daardie swingstappies aan die kant van Drysdale. Affies van die het nie 'n antwoord vir stekende aanval deur die manne. Short, no, short. Hoor, maar dit is Leave dance. Steeds op die aanval Afrikaans hoor. Steeds op die aanval, maar dis 'n kantspel van Grey College. Voordeel vir Afrikaans hoor. New advantage. Balance on the line, please. Vir die manne van Afrikaans hoor. Hulle sal nou moet hulle keer ken Grey College, maar hulle is op die voordeel. Hulle kan nou maak met daardie bal wat hulle wil. Nou speel hulle wyd in die hande van Dandrey Brink, maar hy word pragtig deur die Jaco Oosthuizen dopgehou en nou sit Rico de Villiers, Du Plessis liewer. Still advantage. Steeds voordeel wat gespeel word. Caleb Pretorius. Caleb Pretorius wat oorgaan. In die tweede helfte. Kyk na die laaste beweging. Die dekverdediging van Grey wat op 'n haarnaald is. Teruggespeel teen die verloop van spel. Maar die dekverdediging wat hierdie keer net nie kan hou nie. Die groot lyf van Caleb Pretorius, graad 11 seun van Afrikaans Hoërseunskool. Hy gaan oorgaan. Wurm hom daardeur soos 'n waffer se kurktrekker. En is 5 punte. Tref goed. En die skare die vertel die verhaal, die vlae wat omhoog skiet. Dis Neil Durant wat opgaan, is tog die rolmaal. Bal! Probeer aan die kant gang kry. Kom op, kom op. Ja. Skeidsregter sê dit is reeds 'n rolmaalbeweging. Nou kom die manne van Grey Liefde College nek, by, is liefde nek. AJ Hendriks wat sy nek aansteek. Leave it, leave it. Het hulle hom Thank you. afgetrek. Die skeidsregter sê ek is Can't play the nek, tevrede as can't play the Drysdale na die buitekant toe speel. Steeds is dit Grey College, Drysdale wat vir hom wag. Neil Durant, hy kom by 'n man of twee verby, maar nou moet die ondersteuning bykom vir Grey College. Hey, Wat leave deur die it. middel probeer gaan, Grey College 5 meter van die doellyn af. Drysdale na dieselfde kant toe. Eddie Mapena wat so skop. Oh, is hierdie 'n keerpunt in hierdie wedstryd? Afgeneem deur Afrikaans. Hoor, dit lyk soos Rico du Plessis. Nou word daar weggehardloop. Dit is absoluut briljant van Afrikaans Hoor. Dan Brink wat deurgaan vir Afrikaans Hoor. Suzuki moment wees. Dan dry Brink wat gaan druk het diep binne sy 22 na die vaartversnelling. Dood eenvoudig net twee turbos op sy toks gehad en onder die palle duik hy suurlik oor. En die doelskop ook daar is. Ja, ek het al hier vergelyking gebruik. Off your feet. No, you're off your feet. Klein kantjie toe. Die verdediging van Grey College nie heeltemal 100% suiwer nie. Voordeel die gaan vir Afrikaans Hoor as aan nie weggerol word nie. Ja. Sal die king of the match wees. Ingegooi op Bal! Kyle Pretorius weer haar die Hou, hou, hou. beweging van Kom op. Afrikaans Hoor. Gaan dit die eindtelling wees? Kan Grey College terugkom en dit gelyk Okay, out now, out now, out now. Maar steeds Afrikaans Hoor uitstekend vorentoe gegaan. Okay, number 5 Hulle is through the beheer middle. daardie rolmaal. Number 5 is through the middle. Skeidsregter is tevrede as Fourie Roberts hom uitbring na die binnekant toe gebreek. Hierdie keer is dit Jan Botha aan. Daar trek Jan Botha! En die laaste spyker word vir Grey College ingekap. En dan het ek die nommer 7 trui van Kyle Pretorius te veel gesien. Die 2 punte die word bygevoeg. Dit word 28 punte teenoor 14. En dit is Grey College wat vanjaar hulle 4de nederlaag gaan ly. En hierdie keer kry hulle 'n pak slaag op die A-veld van Afrikaans Hoor Ball, in please. Jacaranda stad. Daar kan jy sien wat dit vir die speler beteken, maar wat dit ook vir die Weer 'n tikskop Play on, play on, play on, play on. Opgekom. Play on, he tapped it. Brennan. Stadige bal vir Grey College steeds in die klein kantjie toe, maar hulle vorder tog 'n Okay, leave meter of it, wat. leave it, leave. Kan hulle die doellyn oorsteek? Een die doodsnikke van hierdie wedstryd. Maar is reeds gedane sake vir Grey College. Steeds Grey College, maar en dan is dit Grey College wat tog oor gaan vir hulle derde drie. Die skeidsregter pragtig in posisie. Tyd verby. Tyd verby. Tyd is verby, sê die skeidsregter, maar telling die is 28-19. 'n Doelskop wat nog moet plaasvind. 2 punte. Seunskool, die eerste skool in 1922, gestig in 1920. Afrikaans aangebied het en is die Afrikaans Hoër Seeskool wat C4 hier op hulle A-veld. Dit is 28-21.